eer om vanoggend hierdie kokertoekenning te ontvang. Ek staan hier met nederigheid, want hierdie eer behoort nie aan my alleen nie. Dit behoort aan die Almagtige en aan elkeen wat Afrikaans elke dag asemhaal, praat, sing, skryf, leer en leef. Afrikaans is nie net wit nie. Afrikaans is nie net bruin nie. Afrikaans is ook swart. Afrikaans is veel meer as die bokse waarin mense dit soms probeer vasdruk. Afrikaans leef in casinos waar mense lag en hul drome waag. Dit leef in kerke waar stemme saam fluister en sing. Dit leef in moskeeë waar gebede sag oor lippe spoel. Afrikaans is ook die suster van die Arabiese taal. Dit leef in strate, in winkels, in taksies, in plase, in hostelle en hotelle, in klaslokale en kombuise. Afrikaans loop kaal deur dorpe en dra hoë hakskoene in stede.